Die FeesMustFall beweging dreig weer om universiteite onregeerbaar te maak. Vandag het studente probeer om die Universiteit van Kaapstad tot stilstand te bring. Kirsten van Jaarsveld was daar. Vir 'n tweede agtereenvolgende dag is klasse en ander werksaamhede by die Universiteit van Kaapstad deur betogende studente ontwrig. 'n Groep studente het ook gister na die parlement opgeruk om te eis dat president Jacob Zuma 'n verslag deur die Heerkommissie van ondersoek na hoër onderwys en opleiding bekend maak. Dit handel onder meer oor die uitvoerbaarheid van gratis tersiëre onderrig en is al sedert Augustus in Zuma se besit. Die studenteraad se sekretaris-generaal, Sinawo Tambo, sê universiteite kan nie klasgelde vir volgende jaar bepaal alvorens die verslag bekend is nie. We're currently shutting down the campus, barricading at various entrances because we have demands that the institution has not met. We've demanded that they call an immediate council meeting that will pronounce a 0% free increment on principle because we're still waiting for the fees commission report. And it doesn't make sense for the institution to autonomously decide to increase fees when we don't know what that fees commission report will be saying. Die betogers het vandag 'n eksamenlokaal ingevaar en studente ontwrig wat 'n rekenaarwetenskaptoets geskryf het. Een van die toesighouers sê hy is hardhandig rondgepluk. The students were just writing a test and the protesters came in and, they came in, made noise, and they started to take out the students' scripts. Managed to get most of them, but some of them didn't make it through, so we don't know what they're going to do next. Studente wat nie aan die betogings deelneem nie, sê die huidige klimaat maak dit moeilik om op kampus te wees. It's really disrupted, especially because we can't have proper lectures. The last lecture we were in got disrupted 20 minutes in. So it's really awful right now. Yeah, it's really bad. The conditions are really bad. We in lectures, things are being interrupted. Right now, people were not able to study very well. And right now, today, quite frankly, I have a test. Die universiteit het reeds gesê hy sal klasgelde moet verhoog met tussen 8 en 10%. Intussen het die Universiteit van Kaapstad besluit om klasse vir 2 dae op te skort. Ek verwelkom nou die adjunkredakteur van Rapport, Inge Kühne, hier in die ateljee. Inge, net eerstens die Heerkommissie. Wat presies was die doel van hierdie kommissie en wat het hulle probeer vasstel? Kyk, hulle moet kyk of dit uitvoerbaar en volhoubaar is om fooie klasgelde of universiteitsgelde af te skaf. Maar dit is natuurlik nou, jy weet, jy kan op 'n klomp maniere daarna kyk. Dit hang af wat bedoel jy met wat bedoel jy met studiegeld en dit hang af aan wie betaal jy almal studiegeld en dit is natuurlik ook belangrik en een van die opdragte aan die kommissie is om te kyk wat gebeur dan met die onafhanklikheid van universiteite as jy hulle afhanklik maak net van een bron van inkomste. So dit is 'n hele wye veld eintlik. Dit is 'n eenvoudige vraag met 'n klomp goed om na te kyk. En so op die ouene is dit wat ons nou wat hulle nou hopelik teen hierdie tyd het hulle nou daai som gemaak. Terwyl hulle natuurlik besig was in hierdie kommissie, het almal anders ook hierdie som gemaak en gesê kyk hier, dit gaan iets, ons praat hier van nie miljoene rande nie, ons praat miljarde, ons praat iewers 10 miljard, 40 miljard. Dis die tipe geld. Goed, so hulle het hulle is. werk gedoen, die kommissie het hulle werk gedoen, die verslag is gefinaliseer en aan president Jacob Zuma oorhandig. Waarom die gesloer? Hoekom maak hy dit nie net bekend nie? Ja, dit is natuurlik nou die $1 vraag. Want ek weet mense probeer dink hoekom. Die een moontlikheid is hy sit maar net in slaap. Hy's net bloot nalatig. Dit het al gebeur dat daar dinge op sy lesenaar lê vir hoe lank. Daar is natuurlik al ander dinge wat op sy lesenaar gelê het vir 'n lang tyd, soos die Fika-wet, wat daar sit omdat hy eintlik 'n strategie het, hy het 'n plan, hy het 'n rede waarom hy nie optree nie. En ek dink daar's 'n derde moontlikheid en dit kan wees dat wat in daai verslag staan eintlik so skadelik is, jy weet, vir die regering. Ja, dat die Heerkommissie gekom het en gesê het, luister, hierdie is nie doenbaar nie, dis nie volhoubaar nie. Daar is geen manier wat jy eintlik veel meer kan doen as wat jy op die oomblik doen nie. En om dit te sê in so 'n politiese sensitiwiteit, so kort voor Desember, is waarskynlik, jy weet, ek sal ook maar traag gewees het om dit te doen as ek die president was. So dis miskien is dit 'n derde moontlikheid, maar mense kan maar net spekuleer.
Dit kan wees dat hy en dit is daarop het Blyden Zuma die gesin speel en ek dink die Malusi Gigaba, die minister van Finansies, het vandag by 'n perskonferensie ook so iets dat val, die president is besig om na 'n klomp opsies te kyk. So dit kan wees dat die president voel hy het 'n haas om uit die hoed te trek. Hy het een of ander plan. Maar finansiëel het hy nie. Die minister het nou reeds gesê dat daar omtrent geen beweegruimte vir die regering. Ons het gesien finansiëel is daar nie hase in die hoed nie. Dit het Malusi Gigaba gister vir ons baie duidelik gesê met sy middeltermyn begrotingsrede. Maar dit mag wees dat die president een of ander plan het en dat hy wil dat hy daardie as die redder op die wit perd wil kom en dit gebruik om vir hom 'n bietjie positiewe momentum te bou. Maar ja, soos jy sê, niemand weet wat se haas jy hier uit. Miskien gee hy 'n bietjie meer krediet as wat hy op hierdie oomblik verdien, maar ek wil net vra. Die minister van Finansies het gesê hy het nog nie die verslag gesien nie. Blyden Zimandi wat afgedank is, sê hy het nie die verslag gesien nie. Ook die nuwe minister, Mkhize, sê sy het nog nie die verslag gesien nie. Dit wil lyk of hy nie sy ministers vertrou nie. Ja, ek dink hy vertrou nie sy ministers nie en dit bring my weer moontlik by die slegte nuus wat hy het. Jy weet dat daar nie werklik 'n plan is nie, want op 'n stadium wie gaan jy in jou vertrou neem? Jy moet iemand. En aanvanklik het ons gedink die rede hoekom dis wat Blyden Zimandi gesê, die vorige minister van hoër onderwys het gesê hy dink die president probeer van hom ontslaa raak want hy wil iemand wat hy goedgesind is die krediet gee wanneer hy hierdie probleem oplos. Maar ek dink ook ek twyfel of ek dink meneer Zimandi is dalk ook 'n bietjie meer entoesiasties oor die moontlike oplossing wat president Zuma kan hê, want ek kan dit nie sien nie. Maar besef die president nie in wat 'n moeilike posisie hy die universiteite en die studente sit nie. Ek bedoel hulle hande is afgekap, hulle moet nou begrotings uitwerk vir volgende jaar en almal wag vir die verslag. Dis die skokkende en onverstaanbare ding. In die eerste plek is dit nie kan hierdie optogte nie vir hom goed wees nie. Ons het in die vorige twee rondes van FeesMustFall gesien. Die EFF kry 'n vreeslike klomp ligtyd en aandag in die proses en baie van die vorige optogte en protes was anti-Zuma en beslis anti-ANC gewees. So daar's beslis die risiko vir hom om weer in 'n FeesMustFall drama in te gaan. En die ander ding wat absoluut jou verstand te bowe gaan, is dit ons trek nou by jaar 3. So onthou nou dit was in 2015 het dit absoluut ontplof en om daardie opstande nou onder beheer te kry, het die regering gesê goed, in 2016 gaan ons nie die klasgelde verhoog nie, ons gaan 'n kommissie aanstel wat teen die middel van 2017 gaan kom met 'n plan om van klasgelde ontslae te raak of om die so eintlik is daar net vir tyd gespeel. Nou het ons vir tyd gespeel, maar ons het nie die tyd gebruik nie, want hierdie verslag is nou reeds in Augustus aan die president gelewer. En een ding wat jy weet met studente opstande, die oomblik wanneer jy by in 'n eksamentyd kom, wanneer jy by die einde van die jaar kom, dan is die universiteite en die owerhede in 'n hoek gedruk, want daar is 'n spertyd. Alles eindig aan die einde van die jaar. So dit het 'n massiewe impak as die studente nie hierdie jaar hulle grade of hulle kursusse of hulle jare kan klaarmaak nie. So met ander woorde, deur hierdie so laat in die jaar te los, gee jy vir die studente eintlik ongelooflik baie jy weet krag om hulle so die momentum, want ek wonder of hierdie beweging dieselfde momentum gaan hê as wat dit verlede jaar gehad het. Dit lyk vir my tog 'n bietjie anders of dink jy dit gaan weer opvlam soos wat dit het verlede jaar? Dit kan ook een van die moontlikhede wees wat president Zuma oorweeg. Onthou in 2015 was dit massief. Daar was honderde miljoene rande se skade aangerig by die universiteite. Dit was absoluut dramaties. In 2016, soos met enige opstand of revolusie, het die studente daar begin om krake te kom in die studentebeweging en in die protesaksie. Met ander toe het hulle bietjie teen mekaar begin draai en daar was 'n bietjie tweespalt en almal was nou nie meer seker presies waarvoor hulle beklei nie. So dit mag ook wees dat hy hoop dat die hele aksie verdere stoom verloor en dat dit hierdie jaar eintlik 'n kleiner probleem is en jy weet druk jou kop diep in die sand en hoop dit gaan weg. Dink jy die studente het iets geleer, net kortliks, dink jy die studente het iets geleer uit vorige rondes dat hulle nou iets anders gaan gebruik om hulle boodskap oor te dra wanneer die regering vir hulle sê daar is nie geld nie? Weet jy, studente en jy moet hulle glad nie onderskat nie en hulle speel 'n baie belangrike rol in die groter politiek altyd, jy weet. Maar studente is ook elke jaar kom daar 'n nuwe leierskap
in, jy weet. En ek dink wat die leierskap van 2015 was fenomenaal. Hulle het die regte idee op die regte tyd gehad. So baie daarvan hang af nie noodwendig net van lesse geleer nie, maar van momentum wanneer die kaarte skielik op 'n oomblik reg val. So ek het ek dink nie dit gaan noodwendig wees omdat die studente se strategie beter is nie. Dit gaan wees as die tyd reg is en jy sit 'n vuurtjie in daai kruitvat, dan gaan hulle momentum kry. Wel, ons hou dit beslis dop.